Oor drie goed praat vandag. Die eerste is die sakkoekie. Hier het ek 'n voorbeeld daarvan in my hand. As jy nog daarin wil adverteer, die nuwe mense sal nou nog nie weet daarvan nie. Dit kos R50 om hierin te adverteer en ons vra vir elkeen om 10 kopieë uit te deel aan kennisse. Dis die een ding. Die ander ding is, as jy 'n Chamberlain's kaart, as jy baie by Chamberlain's koop, kom haal asseblief 'n Chamberlain's kaart by my. Dis 'n loyaliteitskaart en ons kry punte op alles wat daar gespandeer word en aan die einde van die jaar kry ons kontant terug wat as dividende verdeel word onder die aandeelhouers. En die derde ding is die wit olifante projek. Ons benodig skenkings asseblief van bruikbare artikels, nie ornamente nie, enigiets wat gebruik kan word en klere, meubels, enigiets anders wat bruikbaar is. Ons gaan op kragdag 'n stalletjie hê om dit te verkoop, maar ons wil intussen van dit verkoop om die kragdagstalletjie te betaal. So praat met my daaroor asseblief, as jy enigiets het wat rond lê, wat 'n wit olifant in jou huis is, wat ons kan verkoop aan ons lede teen 'n goeie prys. Dankie. Baie dankie. Intussen wil ek vir Ewie geluk sê, sy hoor sy verjaar maandag.